Ja, dis weer ek, hè. Ek staan hier in die tuin. Dis 'n bietjie laat in die nag. Maar ek wil gou-gou vir julle, sorry, ek het hare gewas. Ek wil gou vir julle kom sê. Daar is net mooi 4 dae oor van Februarie maand. Ja, die tweede maand van die jaar is verby, mense. Kyk hoe vinnig loop die tyd. Een van die dae is dit alweer die einde van die jaar. Nou kom ek terug na hierdie online besigheid waar ek ingegaan het 9 maande terug. Wat vir my al 'n maandelikse groeiende inkomste gee. Al wat jy hoef te doen is, ja, dit kos jou geld en dit kos geld om geld te maak. En al wat jy hoef te doen, is net een keer 'n 50 US dollar te betaal. Dan het jy jou eie besigheid. Dan is jy jou eie CEO van jou eie besigheid. En dan soos enige ander subskripsiebesigheid daar buite, daai wifi waarop jy nou sit, kos hierdie besigheid jou net 10 dollars 'n maand. En dan deel hierdie maatskappy winsbedeling met jou en met my al vir 9 maande lank. En as jy net 2 mense vir hierdie maatskappy gee, dan het jy jou 50 US dollars terug. Dan begin jy dubbel soveel verdien as toe jy opgesign het. En so kan jy groei. Maak vir jou belegging. Begin nou. Begin nou om vir die einde van die jaar voorsiening te maak. Gaan mense, glo dit of nie, 10 maande is so verby. Dan is dit die einde van die jaar. Dan klaar is weer almal. So is nou die tyd. Dis nou die tyd om dit nou te doen. En begin nou aan jou eie besigheid werk. En begin nou al om jou eie CEO te raak. En jou eie besigheid te groei met net 10 dollars 'n maand. En oor 2 of 3 maande betaal jy nie meer daai 10 dollars uit jou sak uit nie. Dan betaal jy dit uit jou earnings uit van hierdie besigheid. So, ek weet nie meer wat om vir julle te sê nie. Die besigheid is nog willable ook. Ja, hy is willable. Jy kan hom nalat vir die mensies na jou. Dis so lekker en so eenvoudig soos dit. Share 'n besigheidslink. Ek verdien 5 keer 'n maand in US dollars. Hoekom nie? Doen dit. Ek wag vir 'n comment wat sê ek wil, en ek vertel jou alles wat jy wil weet. Lekker slaap my TikTokkers.